Met dit wil ek jou nooi om vir 'n oomblik saam my stil te word. Ons nooi jou om vandag bewus te raak van Jesus, wat mens geword het, wat homself ontledig en leeg gemaak het, en 'n babietjie in 'n krib geword het, om alle mense met liefde te bedien. Mag jy deur die loop van hierdie diens daarvan bewus raak, mag jy hoor hoe Maria deurgangs in die diens praat, en mag jy hoor hoe daar van Maria gevra word, het jy geweet wat die babietjie gaan doen, en dan die vooruit flitse wat jy saam met ons op die skerm kan sien, flitse uit The Chosen, wat jou gaan wys, hoe hy tog mense, baie duidelik, met liefde bedien het, en met daardie woorde, wees vanoggend gegroet, deur God die enige Vader, Seun en Heilige Gees, wat jou lief het, en wat jou wil gebruik, om met liefde te dien. Amen. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that this baby boy has come to make you new? This child that you've delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm a storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels draw? And when you kiss the little baby, you kissed the face of God. Maria, het jy geweet dat jou baba seun alle mense met liefde sou bedien? Die profete het dit reeds eeue terug voorspel. Oh,
Maria, het jy geweet dat jou baba seun alle mense met liefde sou bedien? Hy is heerser oor nasies, kinders, herders, engele, heersers, mense ver en naby.
Maria, het jy geweet dat jou baba seun alle mense met liefde sou bedien? Hy het elkeen wat vra vrygemaak, genade gebring vir die wat swaar dra. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. So my life, you have been faithful. And so my life, you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice.
Maria, het jy geweet dat jou baba seun alle mense met liefde sou bedien? Hy is die verlosser en Messias. Hy het ook in Nazareth gekom waar hy groot geword het en soos sy gewoonte was, het hy op die Sabbatdag na die sinagoge toe gegaan. Toe hy opstaan om by die skrif voor te lees, is die boek van die profeet Jesaja vir hom aangegee. En hy het dit oopgemaak en die plek gekry waar geskrywe staan. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep, en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes en vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Nadat hy die boek toegemaak en aan die ambtenaar teruggegee het, het hy gaan sit. Die oë van almal in die sinagoge was op hom gerig. Toe begin hy hulle toespreek. Vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het, vervul. This baby boy who's come to earth to bring us joy, and I just wanna sing this song to you. It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. With every breath I'm singing hallelujah. Search the inn to find the place for you. We're coming soon. There was no room for them to stay, so in a manger filled with hay, God's only son was born. Oh, just as the angel said, you'll find him in the manger bed, Emmanuel and Savior, hallelujah, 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 hallelujah. Stars shone bright up in the east, to Bethlehem the wise men three came many miles and journeyed long for you. And to the place at which you were, the frankincense and gold and myrrh they gave to you. Thank you.
This baby boy would grow to be a man, and one day die for me and you. My sins would drive the nails in, that rugged cross was my cross too. Still every bed knew Jew was Maria, het jy geweet dat jou baba seun alle mense met liefde sou bedien? Hy het blindes, dowes en die wat stom was genees. Hy het melaatses gesond gemaak en krepeles laat loop. Jesus het met mense uit hul omstandighede gelig. Jesus doen dit vandag steeds. Trouble come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. Down and oh, my soul so weary. When trouble come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while.
het jy geweet dat jou baba seun alle mense met liefde sou bedien. Hy het op 'n donkie se rug ingery en bevestig dat sy koninkryk een van nederige liefde is. Ons word ingenooi om ook nederig met liefde te dien. Daarom gaan ons ook nou ons dank Maria, het jy geweet dat jou baba seun alle mense met liefde sou bedien? Hy se kruisig vir alle mense. Die grootste liefdesdaad wat ons verhouding met God herstel. Alle mense met liefde sou bedien. Hy het uit die dood opgestaan en daarom is 'n lewe in oorvloed en liefde vir ons en alle mense moontlik. Maar dit het net begin omdat hy bereid was om mens te word. 'N babatjie in doeke.
staan net so. Ontvang die seën van die Here, die wat wil kan hulle hande so ophou om die seën te ontvang. Gemeente, mag hierdie heerlike somer Kersfees vir u wees wat op u wag. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die kragtige werking van die Heilige Gees by elkeen van julle 'n werklikheid wees. Amen.